Die grootte van die gravitasiekrag wat een liggaam op 'n ander liggaam uitoefen is F. Wanneer die afstand tussen die middelpunte van die twee liggame verdubbel word, sal die grootte van die gravitasiekrag in terme van F nou A 'n kwart F, B 'n half F, C 2F of D 4F wees. Die regte antwoord is A kwart F. Die gravitasiekrag tussen twee voorwerpe word bereken met Newton se gravitasiewet. Dis op jou formuleblad. Die universele gravitasiekonstante gaan konstant bly. Die voorwerpe word nie verander nie. Met ander woorde, die massas van beide voorwerpe gaan ook konstant bly. Maar die afstand tussen die middelpunte word verdubbel. So daai R gaan verdubbel word. En nou skryf ons 2R. En as ek 2R kwadreer, dan kry ek 4R kwadraat. En nou kan ek daai 4 wat onder die lyn is uithaal en vorentoe skuif, en dan kry ek 'n kwart van die oorspronklike. En kyk hier, daardie gedeelte is presies ooreenstemmend en gevolglik kan ek F invervang en daar kry ek dan 'n kwart van die oorspronklike gravitasiekrag.